Hartlike goeiemôre, dit is Woensdagoggend, hè, die 7de Januarie jaar 2026. My naam is Danie Gerber en wat 'n dag is hierdie? Dis petroldag, nê? Maak seker jy kry jou petrol. Hierdie is die eerste petroldag in die nuwe jaar. Laat ons petrol kan kry en moenie dit los nie. Maak seker jy kry dit. Nêrens in God se woord, ek het dit elke keer gesê, staan daar niks van 'n krywan nie. Ons gaan nie mekaar abba nie, gaan nie mekaar rondstoot nie. Die woord sê ons lei mekaar deur God se Heilige Gees. Halleluja. En vandag gaan ons 'n bietjie uit God se woord lees en vandag gaan ek miskien dalk iemand skok. Die wêreld draai nie om jou en my nie. Nee, baie mense dink mos dat alles gaan om my. As julle nie my erken in dit wat ek sê en doen nie, dan sal julle nie sukses behaal nie. Dit is nie so nie. Die wêreld draai nie om jou nie. Die wêreld draai nie om my nie. Die wêreld gaan aan met sy dinge en goeders. So ek en jy moet tot die besef kom, waar is wie en wat. So kom ons net so 'n bietjie teruggaan na die begin toe. In die begin is daar in Johannes 1, nê. Johannes 1 sê vir ons, in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. So met ander woorde, Jesus Christus is die opstanding, hy is die lewe, daar's niemand soos hy nie, hy is die lig van hierdie wêreld, dit is nie ek nie. Want baie mense draai om 'n persoon. Ons sê, ons gebruik dit so baie, dan sê ons is pastoor aanhangers. Want as die pastoor nie by die kerk is Sondag nie, dan is hy ook nie by die kerk nie. Want die ding is, die mense dink dit draai om daai persoon, en dit doen nie. Dit draai om Jesus Christus. So as jy God nie eerste plaas nie, Jesus Christus eerste in jou lewe plaas nie, dan het ek en jy, daar's 'n gesegde wat sê, jy het die bal misgesit. Amen. So kom ons kom terug tot by die besef om te weet, dit gaan oor Jesus Christus. Hy sê in verse 4, in hom was lewe en die lewe was die lig van die mense en die lig skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. En dan verse 9, hy sê die waaragtige lig wat elke mens verlig, was aan die kom in die wêreld. Hy was in die wêreld en die wêreld het deur hom ontstaan en die wêreld het hom nie geken nie. Hy het na sy eiendom gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. En dan, hier kom die gedeelte wat so belangrik is. Hy sê, maar aan almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Glo jy in die naam van die Here Jesus Christus? Dan wil ek vir jou sê, as jy met jou mond bely, dan sê God se woord, het hy jou mag gegee om kind van God genoem te word. Want baie kere dan wonder ons, is ons goed genoeg om 'n kind van God te wees? Ek wil vir jou sê ja. Wanneer jy bely, wanneer jy glo, dan is jy die kind van die Here. En dan doen jy nie meer die dinge van die wêreld nie. Jy stel nie meer belang van die dinge van die wêreld nie. Jy is in hierdie wêreld, maar jy is nie deel van hierdie wêreld nie. Want jou uiteinde, jou bestemming is die koninkryk van God. Halleluja. Hy sê verder vir ons in vers 13, wat nie uit bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore is. En die woord het vlees geword en onder ons gewoon, en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die eniggeborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. My boetie en sissa, kom ons kom net so 'n bietjie by 'n punt waar as jy iemand ken wat dink die wêreld draai om hom, sonder my sal jy nêrens kom nie. Sonder my sal jy dit nie maak nie. Sonder my het jy nie 'n toekoms nie. Nee, sonder Jesus Christus gaan ek en jy dit nie maak nie. Jy moet nie laat mense jou blaf om te sê dit gaan oor me, myself en I. Nee, dit gaan oor ons Vader, ons Skepper en ons Here. So kom ons vra die Here om ons te lei. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader, Here, baie, baie dankie vir hierdie nuwe dag. Here, net weer 'n besef, dat ons net bietjie terugkom na die begin toe. In die begin was U daar gewees. U was van die begin af. Alles is deur U, vir U, tot U geskep. En Here, dat ons nie sal dink dat 'n mens my lewe kan verander nie. U kan my lewe verander. Ek kyk op met 'n verwagting en ek weet dis waar my hulp vandaan kom. Here, seën ieder en elkeen, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit op hierdie Woensdag, gaan kry jou petrol en gaan verkondig die evangelie van Jesus Christus. 'n Geseënde dag. God bless.